Goeiemôre, vandag is die 2 September en wat 'n voorreg om op 'n lentedag met jou te kan praat. Ja, wel, as jy nou 2 jaar gelede gedink het dat ons gaan deur al hierdie dinge gaan en ons lewe vandag is dit al reeds 'n wonderwerk. En dit beteken net een ding, dat God het nog steeds 'n plan met my en jou se lewe. Nou, vanmôre dink ek aan iets, en partykeer kan 'n woord, net een woord kan so iets binne in jou doen. Is dit nie so nie? Net een woord is iets vir jou, hy skop net so hier binne in jou gees en dan praat hy met jou. Nou, vanmôre, toe ek die Bybel oopmaak, die eerste woord wat ek sien, toe kyk ek hier in Psalms. Nou, baie interessant, ons weet mis nou Dawid, was die man na Godse hart. Kan jy dit onthou? Almal weet dit, dis nie ou nuus nie, dis langse tyd se nuus. Nou kyk 'n bietjie, ek lees toe hierdie stukkie wat ek nog nooit eintlik gelees het nie, in Psalm 89 vers 21. Nou sê God homself, ek het Dawid my knegt gevind en met my heilige olie hom gesalf. Dawid my knegt het ek gevind. Wat is die woord knegt? Die woord kneg, baie van die jong mense weet nie eintlik wat 'n kneg is nie. Nou 'n kneg beteken eintlik my slaaf. Dis iemand wat in my diens is. Ek betaal hom, hy doen vir my iets en hy word daarvoor vergoed deur dit wat ek vir hom gee. Dit is 'n kneg. 'N kneg is iemand wat vir jou werk. 'N kneg is nie familie van jou nie. Nee, ek weet, daar's party wat so voel, maar dit is nie so nie. Hierso sien ons dat God praat met sy geliefde seun en hy noem hom sy knegt. Maar hy kon nie anders nie. Dit was nie sy seun Dawid nie, want Dawid was sy knegt. Nou kom ons gaan 'n bietjie verder, dan lees ons ook uit Job uit. Nou julle het mos nou almal die boek Job al gelees. Nou ek gaan vir jou lees uit Job uit. Dan spog die Here met Job hier in Job 1. Hoor 'n bietjie wat sê die Here. En die Here vra vir Satan, vers 8. Job 1 vers 8 vra God vir Satan. Hy sê, het jy ag gegee op my knegt Job? Wat beteken dit? Het jy my knegt Job gesien? Hy's 'n oulike ouetjie. Hy sê hierso vir hom, want daar is niemand op die aarde soos hy nie, 'n vroom man, opreg, godvreesend en wat afwyk van die kwaad. God breek oor sy knegt Job. Hy het 'n wonderlike knegt gehad. Hy werk so mooi. Maar dis nie sy seun nie. Ek wil vir jou sê, daar's 'n verskil tussen knegt en jou seun, en jou eie kind. Nou, kom ons gaan 'n bietjie verder. As ons nou gaan kyk na wat Jesus gedoen het. Nou, die hele wêreld in die ou verbond was almal knegte. In die hele Ou Testament was almal knegte. Nêrens het ons 'n vader gehad nie, en nêrens het ons 'n pappa gehad aan wie ons verbind was as kinders nie. Jy was 'n knegt, as jy goed gewerk het, dan kry jy jou deel. As jy sleg gewerk het, het jy pak gekry. Dit was in die Ou Testament so. En dan kom God en hy stuur Jesus aarde toe. En hy stuur Jesus met die een opdrag. Gaan vertel hulle, hulle is nou my seuns. Maar die enigste manier waar hulle seuns en dogters kan word, is deur jou bloed, Jesus. Jy gaan sterf in 'n nuwe verbond dat hulle sal weet wat hulle wat jou aangeneem het, gaan nou mag kry om kinders van God te word. Die enigste manier hoe ek en jy 'n kind kan word van God, is deur Jesus Christus aan te neem. Is dit nie so dat hy sê, en almal wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kind van God genoem te word nie. Ek gaan nog vir jou ietsie lees. Ek het 'n lekker klompie by mekaar. Nou hoor 'n bietjie wat sê Galasiërs. Galasiërs is in die Nuwe Testament. Hy sê Galasiërs 4 vers 7. Daarom is jy nou nie meer dienskneg nie, maar kind. En as jy kind is, is jy ook erfgenaam van God deur Christus. Prys die Here. Erfgenaam, wat beteken dit? Erfgenaam beteken, my naam is geskryf in 'n testament. Deur wat? Deur die bloed van Jesus het ek gekwalifiseer. Omdat ek Jesus aangeneem het, word ek kind van God. Is dit nie wonderlik nie? Almal wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van God genoem te word. Ek gaan 'n laaste een vir jou lees. Sommige so vir die lekker naweek. Nou hoor 'n bietjie hierdie een. Romeine 8 vers 15. Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons nou roep Abba Vader. Wel, wel, wel. Ek kan dit nie beter vir jou op hierdie tweede lentedag sê
om te sê, weet jy met wie praat ek? Ek praat met kinders van God. En wie is die kinders van God? Wie is die kind van God? Een kind van God is iemand wat absoluut een ding weet. Ek het Jesus aangeneem as my persoonlike saligmaker. Ek het hom met my mond bely, met my hart glo. Ek is een kind van God. Daarom is het so belangrik dat ek en jy dit moet spreek, ons moet leef, en al gaan alles met jou sleg. Jou naam is geskryf in die testament, en jy en ek gaan vir ewig lewe. Hoekom? Want deur geloof, glo ons. Deur geloof, glo ek en jy. Dit is een lekker lang preek, maar ek wil het kort doen om vir jou te sê, kind van God, wees geseend. Kind van God, jou beste lief voor. Ek wil graag vir jou bid. Here, dankie vir 'n kind van God vir wie ek bid. Dankie dat Jesus gekom het, deur sy bloed, deur die kruis, het hy 'n prys betaal. Hy het 'n offer geword, 'n volmaakte offer, sodat ek en almal van met wie ek nou praat, kinders van God genoem kan word. Dankie Here vir die woord wat het vir ons oopbreek, dat ons is nie meer slaaf nie, ons is nie meer knegte nie, ons is kinders van God. Dankie Jesus, dankie Jesus, dankie Jesus, U het vir ons moontlik gemaak, dat ons versoening kon gekry het met ons hemelse Vader. Ons loof en prys U naam. Amen. Daar het jy dit, die lekker naweek lê voor. Lente is hier, jou nuwe seisoen is hier. Jou beste is op pad. Wees geseën en onthou Jesus het jou baie lief. Totsiens, tot 'n volgende keer.